Goeiedag luisteraars, dit is Johan Willemse wat gesels. So tussen al die vakansiedae is mense nie altyd seker wat se dag dit is nie. Maar gaan 'n bietjie gesels oor wat die oog gevang het die laaste dae so tussen die vakansiedae en natuurlik dankie en skade genade vir die ondersteuning. En ja, dit reën ook, reën weer hier in die sentrale dele wat dit regtig moeilik maak om te oes. Laasweek is die derde amptelike oeskatting vrygestel. En dit was nogal groter as die tweede oeskatting wat ons verwag het. En die uitvoerbare surplus van mielies en sojabone het heelwat groter geword, met 'n groot oordragvoorraad in die volgende 2027 seisoen. Maar belangrik as jy 'n graanboer is, begin asseblief reeds nou met jou finansierder onderhandel om graan oor te dra na die nuwe seisoen. Want wat ons in die vorige jare gesien het, finansierder forceer boere om teen einde Augustus hulle produksiekredietrekening skoon te maak, al hulle graan te verkoop om nuwe produksiekrediet te kry. Dit is nie die regte ding nie en hier is my argumente waarteen jy moet waak. Teen die huidige pryse en insetkoste, wat ek dink tot die naby planttyd gaan strek, is dit moeilik om te kwalifiseer vir die produksiekrediet wat jy nodig het. Dit is net, die som klop nie lekker nie. Jy gaan heel waarskynlik ook teen die eerste pryse as jy jou graan verkoop, nie regtig 'n wins maak nie. So dit maak nie vir my sin dat jy gedwing word om jou graan te verkoop teen hierdie pryse en dan nuwe krediet aan te gaan teen baie hoër insetkostes as wat vir jaar die geval is vir jou nuwe seisoen nie. Dit verhoog jou risiko's net al hoe meer. Dis soos 'n marmot of wat meer, dat hierdie muise wat aan die trapwiel rondhard. Probeer dit anders bestuur. Dit word ook gestaf deur weerkenners, een van my ander argumente en plaaslik, dat ons vinnig in 'n sterk El Niño fase in beweeg. En natuurlik weet ons nie wat die uiteinde gaan wees nie, maar normaalweg is dit 'n gemiddelde laer reënval by ons, en natuurlik ook laer opbrengs en laer oeste. Net sommer terloops, in Amerika op die oomblik is dit die droogste in 134 jaar in hulle oostelike dele. In die Middelweste waar die grane geplant word, gaan dit relatief goed. Maar hulle landbouunie in Amerika berig, 70% van die saaiboere sê hulle kan nie die kunsmis bekostig wat hulle nodig het nie. So terwyl hierdie voortduur die insetkoste tekort aan kunsmis, moeilike produksiekrediet bekombaarheid, veg dit nie vir my veel verbeelding om te dink dat volgende plantseisoen se hektare minder gaan wees nie, opbrengste kleiner en dat pryse gaan herstel nie. So as jy enigstens kan, verkoop stadig. Probeer jou verkoop direk na 2027 toe. So minstens die eerste deel. Die grafiek wys vir julle hoe die voorraad toeneem en dis regtig 'n groot bekommernis. Dit is beide by sojas en mielies. Nou intensiewe veeboere aan die ander kant is minstens verseker dat hulle vir die volgende jaar of wat genoeg graan tot hulle beskikking gaan hê teen baie billike pryse. Nou ons moet maar praat oor die oorlog. Die vrede in die straat van Hormuz sukkel maar, dit is nie regtig die verkeer vloei nie, soos dit moet nie, ek praat van skeepsverkeer. Intussen, oorseese kundiges, banke en adviseurs sê, dit gaan as 'n skikking bereik word en hulle dink dit is moontlik in middel Mei, gaan dit minstens 6 maande na 7 maande vat voordat produksie en vloei van produkte gaan normaliseer. So hulle voorsien ook dat oliepryse tot die einde van die jaar tot hier tussen 90 en 100 dollar 'n vat gaan beweeg. En natuurlik dat kunsmispryse ook duur gaan wees en eers later aan die gang gaan kom. So op die oomblik, met al die onsekerheid, is Brent-olie weer op 'n opwaartse tendens, redelik sterk, by 112 dollar 'n vat en die rand verswak op. En urea-pryse en kunsmis is steeds internasionaal opwaarts onder druk. En ja, alle aanduidings is tekorte in Suid-Afrika. Dit gaan nie regtig beter word in die volgende maande nie. Dan 'n bietjie ietsie anders oor risikobestuur. In Amerika het hulle navorsing gedoen, dit publiseer nou in April 26, oor wat se risikostrategie boere gebruik. Nou die eerste een is opplaas risikobestuur, waar boere hulle inkomste diversifiseer tussen verskillende bedrywe. Dis nou natuurlik as jy kan om verskillende siklusse, nie gelyktydig dieselfde siklus te vang. Dan ook bemarking, baie van ons jy moet bemark nie net deur een instelling nie, minstens 2 instellings. En jy moet ook, as jy kan, jou verkope oor tyd versprei. Laat jy nie noodwendig die laag van 'n mark vang nie, maar laat jy dit versprei oor 'n tydperk as jy kan. En dan sê hulle ook baie boere diversifiseer oor streke, tussen by ons as die droogtes en goed nie wil sy stap. En dan ook diversifiseer hulle inkomste deur buite die plaashek besigheid aan die gang te kry. Maar wat vir my interessant was, is ook dat hulle praat baie van sorg dat jy ongebruikte krediet het.
of 'n risikospaarfonds laat jy daarop kan trek. Dis deel van 'n strategie. Dan praat hulle ook van strategiese risiko, dis dan buite jou boerdery wat jou voortbestaan bedreig. Interessant, hulle sê die eerste een, jy moet investeer in nuwe tegnologie en jou boerdery sodoende beter maak. Die ander interessante een is investeer in jou grond, jou weidings, om produktiwiteit te verhoog en die impak van slegte weerstoestande te beperk. En dan laastens is hulle ook in Amerika redelik sterk daarop. Kry jou opvolgbeplanning reg in jou boerdery of jou besigheid om seker te maak dat bly voortbestaan. Hulle lê nogal klem daarop. Kom ons vat 'n advertensiebreek en praat ons oor die markte. Ons kan nie verseker weet wat in môre se koerant gaan staan nie. En daarom is dit moeilik om risiko's te bestuur. Maar by Skadegenade het jy 'n span kundiges wat jou kan help om dit so koste-effektief as moontlik te doen. Kontak gerus 083-630-8306 of jou Skadegenade agent om jou versekeringsopsies te herevalueer. Jy kan ook ons webwerf vir meer inligting en kontakbesonderhede besoek. Skadegenade is 'n finansiële diensteverskaffer met lisensie-nommer 51779 en steeds die beter manier om jou risiko te bestuur. Welkom terug luisteraars en natuurlik weer dankie aan Skadegenade vir die borg en ek wil regtig vir julle sê, praat met hulle, kyk hoe jou versekering rande kan rek. Dis regtig moontlik, boere kry groot besparings, so kontak hulle. In Amerika vorder hulle plantseisoen redelik, dis bo die 5 jaar gemiddeld. Mielies is so 25% geplant en sojabone so 23%. Ek het ook vir julle gesê, daar is dele wat 130 jaar droogte het, so dis ook maar 'n bietjie onstabiel. Hier by ons, die derde oeskatting, 'n lekker groot oes, 16,8 miljoen ton. Ek dink is een van ons grootste oeste nog, groter as laas jaar se 16,65. As ons uitvoere werk op 3,1 miljoen ton, dan gaan ons met voorraad sit van die naby die 4,4 miljoen ton teen April volgende jaar. So dis my vorige argumente wat ek probeer staaf het. So kyk net na die grafiek en dink bietjie daaroor. Maar Safex-pryse bietjie op en af, maar stadige optrendies word opgetrek. Amerikaanse pryse is 'n opwaartse tendens wat opgetrek word deur brandstof en kunsmispryse. So Safex witmielies met die opname hierso so 3200, 3300 rand per ton en geelmielies by die 3400 rand per ton. Nou die volgende weke gaan dit maar FSA produksietoestande wees en natuurlik ook wanneer ons gestroopte mielies gelewer word en verkoop word. Die derde oeskatting is ook 'n nuwe rekord, 2,8 miljoen ton sojas op 'n gemiddelde opbrengs van 2,3 ton hektaar gemiddeld. Daar is boere wat meer as 4 ton stroop. Dit is regtig baie goeie opbrengste. Pryse is so meestal sywaarts rondom 6800 rand per ton en daar is reeds so by die 300 000 gelewer, maar die reën breek dit nou. Ons verwag dan 'n redelike uitvoerprogram op daar. Julle sal sien nie by die 400 000 en 'n 400 000 oordragvoorraad in die nuwe seisoen. Sonneblom, derde oeskatting effens groter na 821 000 ton, so 6% groter as laas jaar die oes. Die hektare is ook so 'n bietjie meer. Redelik goeie opbrengste wat behaal word en die prys hang rondom 8800 rand per ton, terwyl daar gelewer word. By koring, internasionaal styg die pryse hier by ons doen dit nie veel van 'n stygeffek nie. Waar pryse tans is hier by die 5800 op Safex, moet jy in die Weskaap hier by die 3 tonne hektaar maak om gelyk te breek. In die noordelike besproeiingsgebiede sê die boere vir my so 9 na 10 tonne hektaar in die besproeiing om gelyk te breek. So dis riskant en met die moontlike kunsmistekorte is dit maar 'n knap som wat tans aan die gang is. So dis geen verbaas vir my nie dat die plantvoorneme op koring gedaal het, 6% laer, dis veral na die winterreënvalgebied. Canola hektare neem met 8,4% toe, soos hulle skuif ook hier na die oliesade toe. Moutgas hektare met 5,1% gestyg, terwyl soos ons gesê het, die netto wat boere in die Weskaap kyk is so rondom 4800, 4900 rand per ton. Na die vervoerkoste, so dit is regtig 'n probleem. Ek het die voorreg gehad om laasweek in die Kaap te wees terwyl dit gereën het en daar is boere wat met ywer al saai, soos hulle dit daar noem. Nou aardappelpryse ook maar 'n treurige storie. 40-41 rand op 'n 10 kg sakkie, dit het redelik gedaal. Dit is 45% laer as 'n jaar gelede, terwyl die volumes verdubbel het. Nou tipies
Ons boere, as ons sukkel, swaar kry en die pryse is onder druk, dan produseer ons nog meer en dit los die probleem nie regtig op nie. Teen hierdie pryse maar baie min wins vir boere. As ons praat oor die veemarkte, daar was op Woensdag, Dinsdag 'n uitspraak deur die hof teen die minister eintlik 'n hele klompie goed. Die inligting sal meer duidelik word, blykbaar het die minister en sy mense nie by die hofsaak opgedaag vandag nie of gister nie. Vandag moet dit dan wees. En dit het 'n redelike chaos veroorsaak. Daar is ook 'n bevel gemaak dat hulle van die kostes moet betaal en dat hulle voor 5 Mei artikel 10 se riglyne moet publiseer plus 'n ander klompie riglyne en einddatums wat gegee in die volgende 2 weke. Nou weer is die debat, moet die minister regtig hof toegeneem word en die argument is, indien dit nie gedoen word, gebeur daar absoluut niks nie. Daar is regtig 'n tekort aan enstowwe en die probleem word net groter en groter. So kom ons hoop die hof gee die minister regtig op sy herrie. Want intussen is dit ons as boere wat die moeilikheid moet dra en klomp geld verloor. So klas A beesvleispryse sywaarts, dit gebeur nie veel in die vleismarkte nie, moet ek vir julle sê. R62 per kilogram, klas C so klein bietjie laer, 55 en speenkalvers bly sterk hier op R43 per kilogram. Lampryse ook hier dit onder die R100 per kilogram, dit was al hier rondom 97 en klas C het 'n bietjie laer geneig na R73 per kilogram. En dan is ek bekommerd oor die uitvoer van skaapvleis na die Arabiese lande, want dit het 'n stadige terugskop effek in ons mark en ons sal sien wat daar moet gebeur. Dan goeie nuus, regtig goeie nuus vir die wolboere, die wolprys styg stewig, ons volg Australië. Die laaste veiling het dit met meer as 6% gestyg en die gesertifiseerde wolmarkaanwyser staan R270 per kilogram. Julle sal onthou 'n jaar of wat terug het ons gepraat van R160. En 15,8 mikron R302 per kilogram. Dis regtig mooi pryse en die skaapboere moet dit of ek gaan dit hulle. Varkhoenderpryse basies sywaarts, nie veel wat gebeur nie. Varkvleis hier rondom R40 per kilogram, maar ek verstaan back and close begin daar ook 'n groot probleem raak. Om 'n klomp redes, terwyl hoenderpryse ook sywaarts beweeg hier rondom R35 per kilogram. Nou ja, ek dink dis die nuus vir die week, nog 'n lang naweek wat voorlê. Geniet julle lang naweek en ek hoop julle gebruik die tyd vir beplanning en familietyd. Groete van Johan Willemse.